Die volgende hoofstuk se titel is Lux Hominum Vita en dan gaan dit nou weer aan in die verlede waar hy vertel van die ritueel wat hulle met die trappers gehad het. Hierdie klomp oudjies is dan nou mos, soos ons gesê het, gelei, geblinddoek, hulle is in die waterafvoerpype by die mangat af en dan moes hulle hulle plek terugvind en blykbaar was daar dan nou weer in die binneplein, die koshuise was so om die plein gebou en daar was daar nou 'n mangat waar die kleintjies dan nou weer moes uitkom. En wanneer hulle dan nou die eerste handjie dan bo die mangat verskyn, dan het Kwanele hulle uitgetrek en Greg het hulle elkeen 'n handdruk gegee, die blinddoek afgehaal en dan het hy ook vir hulle gewys dat in elkeen se sakke was daar 'n flitsliggie. Maar hulle het dit nie besef nie, want in die geharwar en die deurmekaar van die situasie en die dronkdraai, het hulle daaronder, met ander woorde in hierdie donker onderwêreld, sou hulle hulle pad baie beter en makliker teruggevind het as hulle net gesoek het vir die flitslig. En dit is dan ook 'n belangrike boodskap, naamlik dat baie keer is die oplossing vir mense probleem reg voor jou, jy moet net 'n bietjie kyk. Goed, en dan sal julle sien, het hulle gesê al die ander ouens het by die koshuis se vensters uitgehang en soos wat die trappers dan een vir een uitgekom het, het hulle vir hulle gesing, die skool het gesing en Greg het dan die blinddoek opgevou en vir hulle gegee. En dan was hulle Lawson Boys. Maar daar was so 6 ouetjies wat nie uitgekom het nie en Greg is toe af in die waterafvoerpyp om hulle te gaan soek, maar toe hy so afsak, toe sien hy daar's iemand agter hom en dit was Eckhart. Eckhart het toe gesê hy gaan saam met hom soek na die kleintjies.